Nou, ek gaan sonder enige ander praatjies u nooi om die woord van die Here saam met ons oop te maak vanoggend by Nehemia hoofstuk 1 weer eens. Ag, ek lees maar Nehemia, want dit is waar hy begin het, dit is waar hy die nuus gekry het van die slegte nuus van die stad en die poorte wat verbrand is. Dis waar ons teks van oordenking kry en daarom wil ek jy weer aanmoedig as jy nou nog nie kans gehad het nie. Gaan lees Nehemia hoofstuk 2, hoofstuk 3, al die hoofstukke. Dit gaan alles oor die herstel van die mure en herstel van die poorte en die stryd en die dinge waardeur ou Nehemia hulle gegaan het. Maar kom ons lees saam Nehemia hoofstuk 1 vanaf vers 1. Die geskiedenis van Nehemia die seun van Agalia en in die maand Kislu van die 20ste jaar toe ek in die vesting Susan was, het Hanani, een van my broers gekom, hy en manne uit Juda. En ek het hulle gevra na die Jode die vrygeraaktes wat oorgebly het uit die gevangenskap en na Jerusalem. En hulle het vir my gesê, die oorgeblewenes wat vrygekom het uit die gevangenskap, daar in die provinsie verkeer in groot elende en in smaad, en die muur van Jerusalem lê stikkend, en sy poorte is met vuur verbrand. Vers 3 is dan ook ons teks van oordenking. Vers 4 sê, en toe ek hierdie woorde hoor, het ek gesit en ween, en ek het daar lang getreer, en ek het gevas en gebid voor die aangesig van God van die hemel, en gesê, ach Here, God van die hemel, grote en gedigte God, waar die verbond en die groentierenheid hou, vir die wat u lief het en die gebooie onderhou, laat u oor toch opmerksam en u oor oop wees, om te luister na die gebed van die kneg, wat ek vandag voor die aangesig bid, dag en nacht, vir die kinders van Israël, die knegte, terwyl ek die sondes van die kinders van Israël bely wat ons teen u gedoen het, ook ek en my familie het gesondig. Ons het baie verkeerd gehandel teenoor u, en ons het die gebooie en die insetting en die verordeninge wat u aan Moses, u kneg, beveel het, nie gehou nie. Dink toch aan die woord wat u aan Moses, u kneg, beveel het. As julle ontrou is, sal ek julle onder die volk verstrooi. Maar as julle heel tot my bekeer, my gebooie onderhou en dit doen. Al was julle verjaagdes, nou het ek nou my plek verloor, al was julle verjaagdes aan die einde van die hemel, dan sal ek hulle daar vandaan versamel en hulle bring na die plek wat ek verkies het om my naam daar te laat woon. Hulle is toch u knegte en u volk wat u verlos het deur u grote krag en deur u sterke hand. Ach Here, laat u oor toch opmerksam wees op die gebed van die kneg en op die gebed van die knegte wat verlang om u naam te vrees. En laat het toch vandag u kneg geluk en verleen hom barmhartigheid voor die oë van hierdie man. Ek was namelijk skinker van die koning. Vers 3, die laaste woorde. En die muur van Jerusalem lê stikkend en sy poorte is met vuur verbrand. Nou wanneer jy die boek Nehemia gaan lees, gaan jy nog iets kosbaars opmerk. Elke keer as daar stryd gekom het, elke keer as Tobias en Sanballat iets probeer het om Nehemia en die volk te keer, om hierdie poorte te herstel en die mure te herbou, dan lees ons elke keer, Nehemia het twee dinge gedoen, elke keer. As hy moedeloos geword het, het hy daai twee dinge gedoen. As hy stryd gehad het, het hy daai twee dinge gedoen. En ek wil dit vanoggend net vir u noem, en gaan kyk een bietjie, gaan lees een bietjie, en ek wil sê, merk dit ergens. As u Nehemia lees, dat u gaan sien wat het hy elke keer gedoen. Elke keer het Nehemia gebid en gebou. Daar het weer goed. Hy het gebid en hy het gebou. As hy stryd gehad het, as hy moeder was geword het, hy het gebid en hy het gebou. En hy het aangegaan met hierdie groot taak, hierdie groot werk, wat die Here op sy skouers geleed, hierdie roeping van Nehemia, om te bid en te bou. En dit was my nogal wonderlik, daaroor kan ek nou nie, wil ek nou nie vanoggend gesels nie, maar dis, daarin is 'n boodskap op sy eie. Ek sal nooit vergeet nie, toe ons 'n maagd was, die hoofouderling wat ons gehad het in die gemeente, op sy motorhuise deur, was daar 'n groot plank, wat hy op uitgebrand het, spit en bid. En ek dink as ons dit, ons lese maak van ons lewe. Maak nie saak wat se stryd nie, maak nie saak wat oor ons pad kom nie, spit en bid. Nehemia het gespit en gebid, elke keer. Soos nog iets wat ek vir u wou genoem het, wat vir my nogal baie kosbaar is, soos wat u deur die boek werk,
merk bietjie dit en kyk 'n bietjie daarna. Nou ons kom vanoggend, ons het nou al ver gevorder, ons het die skaapspoort behandel, wat duidelik gepraat het, wat 'n duidelike boodskap dra van wedergeboorte. Ons het oor die vispoort met u gepraat, oor ons getuienis. Ons het, laat ek net gou hier aangaan, dan kan u, net kyk waar is die pilkie? Hoe gaan ek na die volgende een toe, skies. Jy kan hom op die volgende een net los dan. Raai, daar is hy. Ons het die skaapspoort behandel, ons het die vispoort behandel, wat gepraat het oor u getuienis. Ons het gesels met u gister, oor die ou poort, die hoekpoort, die ou mens wat moet sterf, die hoekpoort wat praat van in wie ons geanker moet wees, die ou poort wat ook praat van die gemeenskap onder mekaar, en gisteraand het ons met die gesels, baie duidelik het deurgekom, die dalpoort, die aspoort en die fonteinpoort wat praat van heiligmaking. Nou ja, dit is nogal 'n boodskap wat ek dink is besig om te ontbreek in die dag waar ons lewe. En dat ons sal die Here vertrou, dat hierdie boodskap van heiligmaking nooit sal doodloop nie. En ek glo met my hele hart, in hierdie gemeente sal dit nooit doodloop nie. So maar vertrou die Here in kerke daar buite, in die EG kerk en ander kerke, dat die boodskap van heiligmaking, eerstens natuurlik die boodskap van wedergeboorte. Want om net te glo, gaan jy nie in die hemel kom nie. Jakobus 2 vers 19 sê die duivels glo ook en hulle sidder. So die boodskap van wedergeboorte, die boodskap van heiligmaking. En ons het nou nie eens daarby uitgekom in hierdie tyd nie, maar die boodskap van goddelike genesing. En dan natuurlik die boodskap van die wederkoms van die Here Jesus Christus. Vier boodskappe wat ek dink in die tyd waar ons lewe vandag nie mag doodloop nie. En ons moet waak daarteen, want ons is die pilaar en die grondslag van die waarheid. Hier die gemeente hier in Klokkelaan. Nou ja, baie dankie. Ons kom by die volgende poort, waaroor ons graag met u wil gesels, en vanoggend gaan ons stilstaan net by daardie poort. Net by daardie poort, ek wil sê, ek dink as jy nou elke poort gaan bestudeer, kan jy 'n hele reeks boodskappe uitwerk oor die skaapspoort. En jy kan die hele reeks boodskappe uitwerk oor die vispoort, en elke een van daardie. So ons het eintlik in hierdie dag net so getouch and go, so hiepskop en gespring en na die volgende een toe. Ons het eintlik net elkeen bietjie geraak, maar ek wil vanoggend net graag bietjie stilstaan by die waterpoort. Ons gaan kom by die waterpoort. Ons lees van hom in Nehemia hoofstuk 3 vers 26 staan daar die volgende. Nehemia hoofstuk 3 vers 26 en die tempelbediendes het gewoon op die heuwel tot teenoor die waterpoort teen die ooste en die toring was uit wat en die toring wat uitsteek. Nou soos wat daar gestaan het en soos wat jy kan sien daar, die waterpoort lê aan die oostelike kant van die stad, in die oostelike muur. En die waterpoort dra 'n baie duidelike boodskap vir ons in 2019 van die woord van God. Die woord van God. En dan wil ek byvoeg die verhouding van die kind van God met die woord van God. En as ons dalk nou meer 'n ander woord kan gebruik wat ons nie in die Bybel vind nie, is die woordjie stilte tyd in die kind van God se lewe. William McKinley het gesê, "The more profoundly we study this wonderful book and the more closely we observe its divine precepts, the better citizens we will become and the higher will the destiny of will be the destiny of our nation." Max Reich het gesê, "The Christian who is careless in Bible reading is careless in Christian living." The Christian who is careless in Bible reading is careless in Christian living. Wat baie interessant is, hierdie waterpoort waarvan ons gelees het, is die enigste poort wat nooit herstel nodig gehad het nie. Dit is die enigste poort wat nie afgebrand het nie. Dis die enigste poort waar daar nie skade gekom het nie. Dis die enigste poort waar Nehemia hulle kon verby beweeg het en gesê het, hierdie poort is reg. Hoekom was dit, wonder ek? Kan ons dit deurtrek en sê, en ek wil u die vraag vra, dink u die woord van God kan beter geskryf word? Dink u hy het herstel nodig? Hy het nie herstel nodig nie. En as ons nou vanoggend praat van die waterpoort wat herstel moet word, dink ek ons kan 'n deurtrek
na die verhouding van die kind van God en die woord van God. Dit het versekerlik herstel nodig in die tyd waar ons lewe. Spandeer ons tyd met hierdie wonderlike liefdesbrief wat God vir ons gestuur het. En een, ek moet asseblief toch nooit dink dat die Bybel beter geskryf kan word nie. Dat daar herstel nodig is in die Bybel nie, want hy het nie. Jy sal opmerk, jy wat nou hou van bietjie nuus kyk en jy wat bietjie op die internet kyk, bietjie kyk wat gaan aan in die wêreld. Dis die Vatikaan en die paus wat nou allerhande foute en goeters vind in die Bybel, nê? Ek meen, hy het nou die Onse Vader gaan verander. Dat het nou nie meer is soos wat ons hom ken nie. En hy het sy eie woorde daarin gesit. So dis baie, baie interessant. Ons lewe in die laaste dae. En dis baie duidelik dat die woord sê, in die woord van die Here, dat geen jota of titelkie van hierdie boek weggevat kan word nie. En een ek mag ook niks bysit nie. Want dit is die geïnspireerde woord van God. Hy het nie herstel nodig nie. Al wat herstel nodig het, is my verhouding met die woord van die Here. Ek lees in Psalm 119 vers 89, vir ewig o Here, staan u woord vas in die hemele. Matteus 24 vers 35 sê, die hemel en die aarde sal verbygaan, maar my woorde sal nooit verbygaan nie. Nooit verbygaan nie. Dit is wonderlik om te weet, liewe toehoorder, om te besef en te dink 'n bietjie, dat konings sal kom en gaan, presidente gaan kom en gaan, regerings gaan kom en gaan, predikante gaan kom en gaan, gemeentes gaan kom en gaan. Maar die woord van die Here bly altyd dieselfde. Dit is nie wonderlik nie. Is dit nie wonderlik nie? En in die tyd waar ons lewe, en ek dink jy besef dit ook, en jy weet ook, dat die mense daar buiten, die kerkgangende mens, die een wat sê, ek is 'n Christen, die een wat sê, die Here het dalk my siel gered, wedergeboorte het plaasgevind in my lewe. Wonder ek of ons die erns besef van ons verhouding met hierdie woord, met hierdie boek, wat hier voor, wat voor my lê, en wat op die skote lê in hierdie oggend. Ek het een keer die voorreg gehad om bietjie met die jeug te gesels rondom hulle verhouding en hulle stilte tyd met die Here. En ek het hulle 'n vraagie gevra. Noem vir ons die 15 springbokke. Man, en ek kon hulle nie stil kry nie, want hulle het al 15 springbokke genoem. En toe ek die tweede vraagie vra, noem vir ons die 12de die 12 disippels. Toe sê ja, is Petrus nie een nie? Moses, was hy nie een nie? Ek weet nou nie. Die mense weet nie. Toe ek hulle die derde vraagie vraag, noem vir ons die 10 gebooie. Jo. Toe is daar stilte. Toe het hulle nie eers Petrus en Moses se naam genoem nie. Want ons ken dit nie. Ons ken dit nie. En in die tyd waar ons lewe, moet dit in ons ingefundeer wees. Dit moet ons in ons harte ingegraveer wees. Hosea 4 vers 6 sê, my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis, omdat jy die kennis verwerp het, sal ek jou verwerp, sodat jy vir my die priesteramp nie sal bedien nie, omdat jy die wet van jou God vergeet het, hoor hierdie woorde, omdat jy die wet van jou God vergeet het, omdat jy die woord vergeet het, sal ek jou kinders vergeet. Dit is nogal skrikwekkend, omdat ons nie die woord lees nie, omdat ons nie volgens hom leef nie, omdat jy hom vergeet het, sal ek jou kinders vergeet. Dit laat 'n ou bietjie dink, dit laat 'n mens 'n bietjie dink, hoe is my verhouding met die Here, hoe genoegsaam kom ek uit by die woord van God. Herstel die waterpoort, herstel die waterpoort. En in die tyd waar ons lewe, ons het nou gepraat oor wedergeboorte, en ons het nou gepraat oor jou getuienis, ons het nou gepraat oor heiligmaking. My vraag is volgend aan u, hoe bly ons staande? Hoe bly ons staande? En ek wil graag bietjie met u gesels oor hierdie waterpoort. Hoe bly ons staande in die dag van vandag? En ek wil jy 'n vraagie vra, en ek hoop jy gaan dit nou antwoord vir my. Wat beskou jy vanoggend hier, jy wat jy sit,
Wat beskou u als die belangrijkste aspect in uw geestelijke leven? Of in jou wandel met die Heere Jesus Christus? Wat denk u is voor u die belangrijkste aspect? Wie gaan voor ons, wie gaan die vrymoedigheid sê om te zeggen, voor mij is dat getuienis, of voor mij is dit of dat? Wat, laat ek bykie hoor. Wat is voor u die belangrijkste aspect in jouw verhouding met die Heere? Stilte tyd? Die ander mensies? Om te wandel voor die aangezicht van die Heere? Die woord, en al die goed is reg, al die goed is reg, en gehoorzaamheid is belangrijk. Om te getuig is belangrijk. Om te vertel is belangrijk. Al die goed is reg. Maar ik wil sê, wanneer hier die goedjies nie saamgebind word en ondersteun word dier een basisse ding nie, gaan dit niks help nie. En dit is die woordjie stilte tyd. Ek wil vir u sê, dis bitterlik belangrik in die tyd waar ons lewe vandag om stilte tyd te hou, want jy sal nie bly staan nie. Maak nie saak of die Heer jou siel gered het. Maak nie saak of die Heer jou gevul het met sy Heilige Gees nie. As jy nie stilte tyd hou nie, sal jy nie bly staan nie. Jy sal nie. Dis onmoontlik. Dis onmoontlik. Jare terug, ek is nou nie 'n groot rugby speler nie, maar ek lees dit, dat die rugby span met die blou truie en die rugby span met die oranje truie, jy weet nou wie is hierdie rugby span, het een keer teen mekaar rugby gespeel. En die span met die oranje truie het die span met die blou truie gewen. En na die wedstrijd, toe die media nou 'n onderhoud met die kaptein van die, of met die africhter van die span met die blou truie. En hy vraag vir hom, meneer, wat gaan jy doen om jou span weer bo te kry? En hy die woorde gebruik, ons moet terugkeer na die basics toe. En in die tyd waar ons lewe vandag, kind van God, moet u en ek terugkeer na die basics toe. Ons moet die basisse dinge in my verhouding met die Here reg begin doen. As ons die basisse goed nie kan reg doen nie, dan gaan ons niks kan reg doen nie. Nou die woord stilte tyd kom nie voor in die Bybel nie. Ons lees nie van stilte tyd in die Bybel nie. Ons lees nie van daardie woord in die Bybel nie. Maar dis 'n beskrywende woord van iets in die kind van God se lewe wat ingebou moet wees om die basisse dinge elke dag reg te kan doen. Dis 'n beskrywende woord dat u en ek as kinders van God die basisse dinge reg kan doen elke dag. Ons moet hier die waterpoort herstel. Ons moet in ons verhouding met die Here Jesus, veral in die tyd waar ons lewe. Jy weet, baie kinders van God staan op vandag en hulle mag die Bybel oop, hulle lees dalk 'n psalm of 'n hoofstuk van Spreuke. Dis mos waarom die meeste mense stilte tyd hou. Psalms en Spreuke. En hulle lees daai hoofstuk en dan prevel hulle goue gebedjie. Of hulle bid die Onse Vader, wat natuurlijk die wonderlikste gebed is, om te bid wat daar is. En hulle bid om, en hulle slaan die Bybel toe, en hulle spring op en die dag begin. En binnen 5 minute het hulle nou hulle stilte tyd gehou. In 5 minute se tyd het hulle nou met God ontmoet. En dan wonder hulle, waarom loop my dag geestelik verkeerd? Waarom kan ek nie die regte keuses maak nie? Waarom kan ek nie staande bly as daar beproewings en toetse oor my pad en oor my lewe kom op 'n daaglikse manier nie? Waarom lei ek neerla elke dag? Is omdat daar nie met Jesus ontmoet is in die oggend nie. Ek wil vir u sê, daai 5 minute, jy kan dit los. Jy kan dit los, jy mors jou eie tyd. Los dit. Ek dink aan Openbaring hoofstuk 3, waar die Here Jesus vir die gemeente van Efese daar die brief skryf, en hy sê vir hulle, was jy toch maar koud of was jy toch maar warm? Maar nou, omdat jy lou is, sal ek jou uit my mond uitspieg. Ek wil vir u sê, liewe toehoorder, ek wil nou nie te hard wees vir oggend met u, maar as jy nie die Here wil dien nie, los dit, want jy mors jou eie tyd. Daar op die berg Karmel het Elia vir die volk gevra, kies dan vandag wie jy wil dien. As Baal God is, volg hom na. As God God is, volg hom na.
En toe God uit die hemel antwoord met daar die vuur, en hy verteer daar die altaar en die bul en alles wat daar was. Roep die volk uit soos een man, die Heere, hy is God. Die Heere, hy is God. En ons moet in die tyd waar ons leven vandag besef en keuse maak, as kind van die Heere, ek stap op pad met die Heere. Maar as ek daai 5 minute stilte tyd in die ochend, help jou niks nie. Koop die tyd uit. Koop die tyd uit beteken, dit gaan jou iets kos. Dit gaan kos dat jy vroeger opstaan. Dit gaan kos dat jy tyd spandeer met die woord van God. Dit gaan kos, dit gaan kos, dit gaan kos. Koop die tyd uit. J.C. Ryle het gesê, backsliding generally first begins with neglect of private prayer. Jy gaan begin terugsak en begin terugval, as jy jou stilte tyd begin afskeep. Ons lees in Johannes, hoofstuk 15, lees ons van die loot, die wijnstok, die vrug, die dra van vrug, die dra van veel vrug. Maar weet jy, hier die verhouding, daar die ontmoeting met jou, met God, elke ochtend in jou stilte tyd, gaan vrug na vore bring. Maar ons kan die dieselfde gezonde goeie afleiding maak. As daar nie vrug na vore kom in my leven nie, kan ons dieselfde afleiding maak en sê, ek het nie met God ontmoet nie. Ek het nie met God ontmoet nie. En hier die ontmoeting met die Heere Jesus elke dag van my leven, bring jou of stel jou in 'n wonderlike verhouding met die Heere Jesus. Ons noem dit vriendskap. Vriendskap. Jy is 'n vriend van God. Vers 14 van Johannes 15 staan daar, julle is my vriende, as julle alles doen wat ek julle beveel. Vriendskap in die Bybelse tyd was 'n baie belangrike ding. Hulle het baie gemaak van vriendskap. Vandag, as ek vir u vra, o, maar is julle twee vriende? Sê, ja nie, ons is goeie vriende. Het julle al die week bietjie by mekaar gekuier? Nee, daar was net nie tyd nie. Ons het nie eers in hierdie week met mekaar oor die foon gepraat nie. Dis vriendskap vandag. Maar in die Bybelse tyd was vriendskap iets heel anders. In die Bybelse tyd was vriendskap in 'n baie ernstige lig gesien. Daar moes tyd gespandeer geword het met my vriend of met my vriendin. Ek wil dit vir u illustreer in hierdie manier. Die gesoute tuinier wat nou hier sit, ek weet nou nie of is hier iemand wat nou 'n bietjie groen vingers het nie. Maar u weet, dit is nie net van 'n saaitjie vat en dit in die grond druk en verwag daar gaan 'n pragtige blom opkom nie. Dis baie meer as dit. Die tyd wat daar ingaan om daar die bedding voor te berei, die klippe in die goed uit te haal, die bossies uit te trek, om 'n bietjie goed om te dolwe, is die mooi Afrikaanse woord. En dalk 'n bietjie iets in te werk om bietjie daar die grond 'n bietjie meer krag te gee, om voedingswaarde te gee aan daar die saadjie wat ons in die grond indruk. Die tyd wat daar ingaan, en dan as daar die blommetjie begin opkom, is daar gereeld wat daar watertjies gegee moet word. En gekyk moet word dat daar nie allerhande parasiete en goetertjies op daar die blommetjie is nie. Daar is geweldige tyd en moeite wat ingaan, om daar die blommetjie te op die einde van die dag te laat blom. As jy 'n vriend van God genoem wil word, 5 minute gaan jou nie 'n vriend van God maak nie. Daar moet tyd ingaan. En ek wil hierdie vraag vra. Is u bereid vanoggend om te sê, ek wil die waterpoort herstel in my lewe? Ek is bereid om tyd een kant te sit. Ek is bereid om tyd te spandeer met my vriend. Hoe wonderlik sal dit wees as God kan sê, maar James, hy is my vriend. Ons lees van Job, die heel eerste hoofstuk, ek gaan lees by die huis, vers 1, en ek dink is vers 8. Hier is die man Job, en dis God wat dit sê, 'n man vroom, opreg, Godvreesend, 'n man wat afwyk van die kwaad. Dit is God se CV vir Job. En ek wonder as nou, as God nou vir my en vir elkeen van u 'n CV vanoggend moet skrywe. Wat is God se CV wat hy vir ons gaan skryf? Gaan hy sê, maar James is my vriend.
James is my vriend. Ek wil je vraag hier vraag, denk je dit kan tot verkoeking dien en versterking dien als daar tijd uitgekoop wordt om het God in zijn woord te spandeer? Denk je zo? Ik wil uitroepen met jelle hart en ik zal nou niet. Maar ja, dit is te dien tot verkoeking in mijn verhouding met de Heer Jezus. Ik wil voor je sê vanoggend, als het voor jou vandaag in die tijd waar je leef, een strijd is. Als je met allerhande verskoningkies naar voren toe moet komen, hoe kom ik nou niet meer doeltreffend, een sinvolle stilte tijd kan hou nie? Dan wil ik zeggen, is het niet meer bezig om oor God te gaan nie? Dan wonder ik, is het niet bezig om jou, oor jou eigen gemak te begin gaan nie? Ek wil bykie later lê in die ochend. Ek wil bykie, man, ek wil net bykie ontspan, ek is so bezig, en so, ek werk so hard. Maar, dan gaan het ook oor my eie gemak, my tyd, my begeertes, en die Here Jesus word een kant geskuif. Hierdie vriendskap stel ek mee so hoog op prys, soos wat God het van my verwag nie. Nou, ek wil vir u nog iets sê vanoggend, die Here het nie jou Bybel lees lief nie. Hy het nie jou gebede lief nie. Daardie, jou Bybel lees, jou gebede, is vrug van die ontmoeting met Here Jesus Christus. Hy het nie daai goed lief nie, hy het jou lief. Hy het jou lief. Hy het nie vir jou gebede en vir jou Bybel lees gesterf nie, hy het vir jou gesterf. Hy wil met jou tyd spandeer. Jou Bybel lees en jou gebede kom as vrug in jou verhouding met die Here. Hy het jou lief, hy wil tyd met jou spandeer. Hy wil jou vriend genoem word. Vriendskap met Here Jesus. In die mond van die kind van God noem ons dit stilte tyd. Noem ons dit stilte tyd. En ek wil net vanoggend dalk so bietjie, as ons nou praat oor die waterpoort, bietjie meer prakties met u daaroor gesels. Bietjie vir u dalk vir u dalk 'n paar, verskoon nou die Engels, pointers gee. Hoe om te help om 'n sinvolle stilte tyd te hou. Hoe om te help om hierdie waterpoort in my lewe te herstel. En ek wonder of jy hierso sit. En jy sit dalk met 'n vraag in die gemoed. En daar die vraag in jou gemoed is, James, is dit nog in 2019 regtig prakties uitvoerbaar om 'n sinvolle stilte tyd te hou? Ek is so besig. Man, my besigheid hou my so besig. Jo, my werk hou my so besig. Vroeg in die oggend as ek uit, laat in die nag kom ek terug. My kinders hou my so besig. My lewe, man, ek is 'n besige mens. Dan wil ek vir u sê, u sal dit moet prakties uitvoerbaar maak. Jy sal nie geestelik bly staan as jy nie by jou stilte tyd uitkom nie. Jy sal nie. Jy sal nie. If the devil can't make us bad, he will make us busy. As die duivel jou nie kan vat in jou geestelike lewe met sonde en al die dinge nie, dan gaan hy vir jou besig maak, sodat jy nie by jou stilte tyd uitkom nie. En ons sal ons prioriteite moet regkry, ook wat betref my werk, ook wat betref my verhouding met my vrou en my kinders, ook wat betref my verhouding met God. Hy moet nommer 1 wees. My vrou moet nommer 2 wees. My kinders moet nommer 3 wees. Vierde, bietjie baie later in jou lewe, kom jou werk. Ons is besig aan die tyd waar ons lewe vandag om die dinge om te draai. So kom egskeidings plaasvind. Suid-Afrika is nommer 2 in die wêreld wat egskeidings betref. So is kom verhoudings tussen ouers en kinders besig is om op die rotse te loop. Want ons prioriteite is verkeerd. Ons prioriteite is verkeerd. Nou, ek wil vir jy 'n paar praktiese vrae vra, wat stilte tyd betref. Die eerste vraag wat ek jy wil vra, waarom moet ons stilte tyd hou? En daar is 2 redes, en ek dink die eerste een het ons baie goed behandel nou al vanoggend. Die Here wil verlang om met jou te ontmoet. Hy is vir jou lief. Hy wil met jou gemeenskap hê. Dis die eerste rede. En nou gaan jy dalk sê, ja, maar
James, ons doen het ons nou vanoggend hier, ons het die hele naweek, vrijdag aand, en gister 2 ure, en vrijdag aand 1 uur, en vandag is alweer 2 ure. Is dit nie genoegzaam nie? Is 1 uur in 1 week nie genoegzaam nie? Dan wil ik vir u sê, jy maak 'n fout as jy dink, daai uurtjie wat jy kerk toe gaan op 'n Sondag, of die 2 uurtjies wat jy kerk toe gaan op 'n Sondag, gaan jou deerdra vir die hele week. Dit gaan nie. Ek wil 'n praktiese voorbeeld gee. Die koningin van Engeland skryf 'n brief vir Rudy. En sy skryf of haar communikeerder, wat noem mens daai persoon, en sy sal miskien nou nie self die brief skryf nie. Maar sy skryf die brief vir Rudy, en in daai brief staan daar: Rudy, enige 4 van jou gemeentelede wil ek mee tee drink. Ek gaan Klokkelaan kom besoek, ek wil met hulle tee drink, saam met hulle tydjie spandeer. En Rudy kies nou 4 van u wat hier so sit. Gaan jy vir die koningin sê, skies koningin, ek is te besig, kan nie saam met jou teekie kom drink nie. Of iemand anders, dink aan iemand anders wat jy graag wil ontmoet. Gaan jy vir die persoon sê, of vir die koningin sê, skies, ek is te besig, ek gaan nie. Ek wil vir u sê, 99% van die mense gaan die dinge verander, sodat hulle kan tyd spandeer met die koningin om haar ou teekie te drink. As ons dit bereid is om te doen, vir 'n mens, hoeveel te meer nie met die koning van die konings, wat elke dag ons uitnooi, daar is 'n uitnodiging elke dag, kom ontmoet met my. As ek het so kan stel, skies het, daar klink na ek nou platvloes, maar kom drink saam met my 'n teekie. Spandeer tyd saam met my. Die tweede rede, waarom moet ek stilte tyd hou? Waarom is dit belangrik? Dis nie net omdat God my lief is nie, vir my lief het nie, maar dis noodsaaklik vir my geestelike groei. Dis noodsaaklik vir my geestelike groei. Net soos wat voedsel noodsaaklik is vir hierdie liggaam. 1 Petrus 2 vers 2 sê, ek verlang sterk soos pasgebore kindertjies na die onvervalste melk van die woord, dat julle daardeur kan opgroei. Dit is so noodsaaklik vir ons om tyd te spandeer met God. 1 keer 'n week gaan dit net nie meer, dit gaan nie werk nie. Elke dag. Daar is 'n advertensie gewees jare terug op TV. We look so good because we eat so good. Ons lyk so goed, want ons eet so goed. En ek wonder of dit van ons gesê kan word as kinders van die Here. Ons lyk geestelik so goed, want ons eet geestelik so goed. En ek wonder baie kinders van die Here of hulle nie maar op die broodlyn leef nie, maar in hongersnood verkeer in hulle verhouding met die Here, want hulle kom nie by God uit nie. 2 redes hoekom ek stilte tyd hou. God is vir my lief, hy wil tyd met my spandeer, en die tweede een, dit is vir my noodsaaklik. Ek wil vir u nog 'n vraagie vra. Wanneer hou ek my stilte uit? In my besige program, wanneer sal jy nou sê, James, hou ek my stilte uit? Uit die woord uit, reguit, dogmaties, behoort dit 'n daaglikse instelling te wees. 'N daaglikse instelling te wees. Die volk van God, Eksodus 16 vers 12 sê, elke môre moes hulle gaan manna optel het. Hulle kon nie die volgende oggend gegaan het nie, want die volgende oggend, of as hulle te veel manna opgetel het vir vandag, omdat hulle die volgende oggend te lui gaan wees om te gaan, daardie manna wat hulle die vorige dag by mekaar gemaak het, was vol wurms en was al vrot. So, elke dag, dit behoort 'n daaglikse instelling te wees. Johannes hoofstuk 6, trek die Here Jesus hierdie hele optel van die manna en die eet van die manna, dat dit 'n daaglikse instelling moet wees, trek hy deur na om toe. En hy vergelyk homself met die brood van die lewe. En hy sê daarso dat ons hom moet eet. Gaan lees Johannes hoofstuk 6. En weet jy wat vir my so wonderlik is? Daar is 'n vertaling, 'n Engelse vertaling, wat daardie woordjie eet in Johannes 6 vertaal met munching. Munching, weet u, dit is om met geluide te eet. Hierdie kos is so lekker. Om met geluide te eet. Sal dit nie wonderlik wees as ek stilte tyd hou? Dat ek so die woord
sal eet, met vreugde, met blijdschap. Ek wil sê met geleide eet. Dat het my nommer één ding sal wees in die ochtend as ek opstaan, om by die woord van God uit te kom. As het so is, kan ons dagelijks groei, omdat ons dagelijks eet. 2 Korintiërs 4 vers 16 sê, daarom gee ons nie moed op nie, maar al vergaan ons uiterlijke mens ook, nogtans word die innerlijke mens dag na dag vernieuwe. Die innerlijke mens, as hy dagelijks eet met mansing, met een passie, dan gaan hy sterk staan. Hy gaan versoekings kan weerstaan. Hy gaan reëse kan verslaan elke dag wat oor my pad, wat oor my lewe kom. Maar die innerlijke mens, as hy nie elke dag eet en elke dag, dag na dag vernieuwe nie, gaan hy dag na dag struikel, gaan hy dag na dag val, en hy gaan die verkeerde keuses en die verkeerde besluite maak, dag na dag, want hy eet nie, want hy swak en hy is honger. Die innerlijke mens. Die derde vraag wat ek jy wil vraag, wat stilte tyd betref? Watter tyd van die dag hou ek stilte tyd? Daar is een sterk aanmoediging in die skrif om ten minste in die ochende met Jesus te ontmoet. En die enigste voorbeeld wat ek vir u kan gee is Markus 1 vers 35 wat sê, en dit is nou Jesus self, en vroeg in die môre, nog diep in die nacht, het hy opgestaan en uitgegaan en na een eensame plek vertrek en daar gaan bid. As die seun van die mens nodig gehad het om elke dag met God sy vader te ontmoet, vroeg in die môre, diep in die nacht, hoeveel te meer nie u en ek nie. Psalm 90 vers 14 sê, versadig ons in die môre met u goedertierenheid, sodat ons kan jubel en bly wees in al ons dae. Psalm 5 vers 4 sê, in die môre, Here, sal u my stem hoor, in die môre sal ek dit aan u voorlê en afwag. Gaan kyk die geskiedenis, manne en vroue van God wat God gebruik het. Vroeg in die môre was hulle op, reg om met God te ontmoet. Ek lees nou die dag, dat een kind van God is een van die mense op hierdie aardbodem, wat die minste slaap. En dis nie omdat hy slapeloze nacht het nie, dis nie omdat hy, is omdat hy met God ontmoet. Is omdat hy met God ontmoet, met God uitspandeer. Stilte tyd, vroeg in die môre. Ek wil ook sê, dis sterk aan te beveel in die ochend, want jou gemoed is vars, daar het nog nie dinge gebeur wat jou gemoed beïnvloed het in die dag nie, jy het nog nie een moeilike dag gehad nie, tussen die opstaan klok en mama wat roep vir ontbijt, moet my stilte tyd reeds ingewerk wees. Dis al hoe ek hierdie waterpoort gaan herstel, dis al hoe ek, jy en ek, gaan staande bly in die tyd waar ons lewe vandag. Nog een vraag, ek is amper klaar, hoe gemaak met vroeg opstaan? Hoe gemaakt met vroeg opstaan? Weet jy, dit is seker een van die moeilikste dinge. Dink ek, vooral in een koue tyd, een wintertyd, om nou vroeg op te staan, in die ochend. Nou wil ek jy vraag vraag, kruip ons nie te laat in die bed nie. Weet jy, laat gaan slaap, is die grootste vijand van vroeg opstaan, om met God te ontmoet. En ons is baie keer bereid, om ure voor die TV te sit, om ure met my vriende te spandeer, om ure in die dorp te wees, en dis nie vir ons een probleem nie, en ek sê nie, dis verkeerd nie, maar ons sal moet een besluit maak, my vriendskap met God is vir my uiters belangrik, ek kruip vroeg in, sodat ek vroeg in die ochend met hom kan ontmoet, dis die regte gesindheid, my lewe, ek is maar, vooral in die wintertyd is het vir my die moeilikste tyd om vroeg op te staan. Ek stel my wekker in die aand, dan steek ek my wekker weg. In die ochend as hy lei, dan moet ek opstaan en ek moet hom soek. Teen die tyd wat ek hom gekry het, is ek wakker. En dan was ek my gesig en ek kry 'n koffietjie en ek hou my stilte tyd. Ek hou my stilte tyd.
Nog een vraagje wat ik u wil vragen rondom stilte tijd. Hoe lang tijd spandeer ik aan mijn stilte tijd? Hoe lang tijd spandeer ik aan mijn stilte tijd? Ik wil voor u sê, begin ten minste met 20 minuten. Ik wil niet voor Rudy of enige iemand sê, James het gesê net 20 minuten. Dat is niet wat ik sê nie. Ek sê, begin ten minste met 20 minuten. Soos wat jou verhouding en jou vriendschap met God groei. Soos wat ek dieper in die wortels, dieper in mijn verhouding met God ingaan. Gaan daar die 20 minuten korter en korter begin raak. En my stilte tyd gaan langer en langer begin raak. En ek gaan meer tijd met God spandeer in die woord. Ek gaan meer tijd spandeer met God in gebed. Die laaste vraagje wat ek wil vraag, en dan sluit ons af. Waar hou ek my stilte tyd? Kryf hier een plek waar jy alleen met God kan ontmoet. Plekje van afsondering. Die stoep, die studeerkamer, die sitkamer, die binnenkamer. Een stil plekje waar ek alleen met God kan ontmoet. En ek wil vir u sê, daar is twee soorte geraas wat jou aandag gaan aftrek. Twee, die eerste ene is een radio of tv wat in die achtergrond speel. Jy kan nie stilte tyd hou met een radio wat in die achtergrond speel nie, want jy gaan bezig wees om hier bezig wees om te eet en te munch aan die woord van God. En dan gaan jy in die achtergrond hoor, Cyril Ramaphosa het dit en dit gedoen. En dan is jou gedagtes daar, wat het hy nou weer gedoen? En my verhouding, my aandag is weg. Nog een geluid, geraas wat jy moet vermy, is muziek. Moet jy muziek in die achtergrond, ek is baie lief vir muziek, my mooi hoor. Jy kan nie muziek in die achtergrond speel en denk ek gaan nou met Jesus ontmoet in my stilte tyd nie. En voor jy oor uitvee, dan sing jy saam met die muziek wat achter in die achtergrond speel. En jou aandag is weggesteel door die duivel. Nog ietsie. Wanneer ek stilte tyd hou. Tijdskrifte moet daar nie om my wees nie. Want prentjies en allerhande goedjies gaan my aandag aftrek. Die foon moet nie nabij my wees nie. Hy moet afwees. Sodat ek nie by WhatsApp en Facebook en al die dinge wat ons tyd steel vandag uitkom nie. Die foon moet nie nabij my wees nie. Is ek en God alleen. Dis maar die begin. Ek gaan nou hier ophou. Maar ek dink dis die begin hoe om 'n sinvolle stilte tyd elke oggend met God te ontmoet, sodat ek en God in 'n verhouding kan staan, sodat ek en God daar vriendskap kan wees tussen my en God. Ons moet die waterpoort herstel in ons lewens. Maak seker, my verhouding met God is op standaard, deur 'n sinvolle stilte tyd hou, deur die waterpoort te herstel. Amen.